Goeiemôre Bethel familie, so lekker om weer saam met jou te kuier vanmôre. Is 'n voorreg om ingeskakeld te wees saam met jou. En vandag gaan ons verder met hierdie reeks waar ek met jou praat oor om kragtige kinders van die Here te wees. En 'n paar belangrike goed in plek te sit in jou leven om geestelik te kan groei. Ons kerntekst is weer eens Efesiërs 6 vers 10 waar hy sê, eindelijk my broeders en sisters word kragtig in die Here en in die kracht van sy sterkte. Maar kom ons gaan in Efesiërs 4 vers 11 tot 15 toe, want vanmôre wil ek met jou praat oor om geestelik volwassen te wees. As jy een sterk kind van die Here wil wees, is hierdie een kernpunt in jou leven. Jy en ek moet leer om geestelik volwassen te wees en geestelik volwassen op te tree. Kom ons kyk wat sê Efesiërs 4, hy sê, en hy het gegee sommige as apostels, ander as profete, ander as evangeliste, ander as herders en leraars, om die heiliges toe te rus vir hulle dienswerk, tot opbouwing van die lichaam van Christus, totdat ons allemaal komt tot die eenheid van die geloof en van die kennis van die Seun van God, tot een volwassen man, tot die mate van die volle grootte van Christus, zodat ons niet meer kinders zou wees nie, wat soos golwe geslinger en heen en weer gedraai word door elke wind van lering, door die bedreerij van die mense, door sleeheid om lustiglik tot dwaling te bring, maar terwijl ons in liefde die waarheid betrag, en alles sou opgroei in hom wat die hoof is, namelijk Christus. Sien jy, hier kom die woord van die Heer na my en jou toe, en sê die Heer het sekere funksies in die leven in die kerk gesit, hy het die vijfvoudige bediening in die kerk gesit, en wat hy vijfvoudige bediening doen is, hulle leer jou, hulle bou jou op, want uiteindelijk moet jy op een plek kom waar jy geestelik volwassen kan word. Dis die funksie van die kerk. Die funksie van die kerk is om jou geestelik volwassen te maak, mits jy een leergeest het, een teachable spirit het. Baie mense kom sondag vir sondag kerk toe, en hulle hoor die woord, hulle woon dalk woordskool by, hulle woon dalk impakgroepe by, maar hulle word nooit geestelik volwassen nie, want hulle leer nie, hulle hart is nie open om te ontvang, dit wat God vir hulle wil sê nie, deur sy vijfvoudige bediening nie. En ek wil jou uitdaag, ek wil jou vandag uitdaag, jy wat in een gemeente betrokken is, wat ons gemeente is en ons ander gemeente is, vat die vijfvoudige bediening, luister, skakel en raak betrokken en laat hulle jou help en jou leer om geestelik volwassen te wees. Kom ons ontwikkel een leerbare geest, een teachable spirit, wat die vijfvoudige bediening gebruik of gebruik word om ons te leer om volwassen te wees. Moet nie die kerk fight nie, moet nie die kerk beklein nie, vat dit wat die Heer jou wil gee en groei saam met dit. Kom ek bid vir jou. Here, dankie dat u vir ons mense ons pad langs gestuur het, wat ons help, wat ons onderrig om geestelik te groei. En Here, help ons ons 'n leerbare gees sal hê, dat dit wat ons leer in ons lewe sal toepas, en so 'n kragtige Christen sal word. In Jesus naam. Amen.